Baie welkom by Sabbatskool les. Ons behandel vandag les 9, Daniël hoofstuk 8. My naam is David Keen en ek is vandag julle gasheer. Voordat ons begin, kom ons open met gebed, Marietjie. Dankie Jesus dat ons weer mekaar kan wees vandag en dat ons allemaal veilig is en dat ons weer hierdie lesie kan opneem. Vader, ek wil ook vra dat u asseblief sal gaan sommer die mense wat hierdie lesie kyk, dat hulle die boodskap wat u wil hê hulle moet kry, hieruit sal kry en dat ons die regte woorde sal sê en dat ons nie onwaardinge sal kwytraak nie. Spreek asseblief deur ons en dankie vir alles wat u vir ons gee. Ek bid dit in Jesus se naam aan. Amen. Baie dankie. Baie graag stel ek ons paneel aan u voor. Aan my linkerkant, Rian de Lange, en aan my regterkant, Marietjie Keen. Ons sê ook dankie vir ons kameraspan daarachter en ook verwelkom 70 Adventiste Kerk wat hierdie gebou vir ons beskikbaar stel vir die opnames. Ons sê ook baie dankie vir die beligting man wat vir ons die beligting bring, dat ons bietjie beter beeld het. Ons glo dit sal ook nog verbeter in die toekoms. Ons is baie dankbaar vir elkeen wat ons ondersteun deur 'n duims op knoppie te druk hieronder en te registreer. Los ook asseblief vir ons kommentaar, deel u gedagtes van die les saam met ons. So Marietjie en Rian, ons is nou by les 9 van verontreiniging tot reiniging en ons geheeteks is in Daniël 8 vers 14. En het lees soos volg en hy het vir my gesê, 2300 aande en môres, dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word. Nou, hierdie gesig sê die lesie vir ons, kry Daniël in die jaar om en by 548 voor Christus. Dis amper 550 jaar voor Christus se geboorte, kry hy hierdie spesifieke gesig. En as jy kyk na die gesig wat hy kry in Daniël 8 en die vergelyk het met Daniël 7 en selfs met Daniël hoofstuk 2, is daar dinge wat ooreenstem. Maar daar is 'n verskil tussen Daniël 7 en Daniël 8. Hier agter by Vrydag, as ons so intoe blaai, sal ons ook sien, hier's 'n tabel wat hulle hier gesit het van Daniël 2, Daniël 7, Daniël 8. Ek sal dit op die skerm sit. Sal ons sien, Daniël 2 praat van Babylon, Medo-Perse, Griekeland, Heidense Rome, Pauslike Rome, en dan die wederkoms. Daniël 7 praat van dieselfde, Babylon, Medo-Perse, Griekeland, Heidense Rome, Pauslike Rome, dan die hemelse oordeel en dan die wederkoms. Daniël 8 praat nie van Babylon nie. Daniël 8 begin by Medo-Perse. As ons gaan kyk die eerste vers, sê dit in hoofstuk 8 van Daniël, in die derde jaar van die regering van koning Belsasar, het aan my Daniël 'n gesig verskyn na die een wat die vorige keer aan my verskyn het. So, hierdie was in die heerskappy gewees van Belsasar. Nou ons het in 'n vorige les gesien, dis die koning wat die hand in die muur gesien het, wat die voorwerpe van die tempel van God gebruik het en sy gode aanbid het daarmee en vereer het. En dit was die einde van die Babiloniese koningskap, regering. So, in hierdie gesig word Babylon al reeds gesien in die geskiedenis en hierdie profesie kyk net vorentoe na die koninkryk wat kom. Geen wonder toe koning Belsasar vir Daniël gesê het, ek sê jou al hierdie rykdom gee, kon Daniël sê, jy hoef nie vir my te gee nie. Want hy het al reeds van tevore in die gesig geweet, die Meders en die Perse gaan hierdie koninkryk om oorvat. Want ons sal sien in Daniël 8, word anderster as die ander, word by die naam genoem. Wat sy koninkryk het dit insluit, maar het begin by die Meders en die Perse. Nou, wat gebeur hier met die skaap en die bokram, Marietjie? Reg, so die skaapram en die bokram. Die gedeelte wat hulle hier wil hê, ons moet lees Daniël 8 en dan sê hulle, waar gaan hierdie visioen en watter ooreenkomste toon dit met wat in Daniël 2 en 7 gesien kan word. Reg, so hierso al twee, in Daniël 2, Daniël 7 en Daniël 8, is dit visioene wat plaasvind. En dit gaan oor dieselfde koninkryke. Dit het te doen met dieselfde koninkryke, van koninkryke wat opkom en koninkryke wat weer val. So dis die ooreenkomst wat hulle daarso het. En in die lesie sê hulle ook, dis baie interessant dat spesifiek 'n bokram en 'n skaapram hierso gebruik word, want dit laat mens dadelik ook dink aan die offerstelsel, want dit is die tipe diere wat gebruik was
in die tempeldiens offerstelsel. Nou, en dit vestig dan ons aandag op die versoendag, wat dan die hoofpunt, wat die hoofding is waar Daniel 8 gaan. Nou, om te kom by die skaapram. Daniel het nou die visioen gesien en daar was 'n skaapram gewees. En hierdie skaapram het in 3 windrigtings met sy horings beweeg. En hulle sê vir ons dis wes, noords en suidwaarts. En hierdie dui op die Medo-Persiese ryk. Soos wat ons kan sien. En die beweging dui op die uitbreiding van sy mag. Dit sê in Daniel 8 vers 4, geen dier was teen hom opgewasse nie. Niemand was in staat om iemand uit sy mag te red nie. Hy het gemaak wat hy wil en het baie magtig geword. So niemand kon gekeer het dit wat hy gedoen het nie. Maar soos die engel later verduidelik het, versinne beeld die hierdie skaapram met die 2 horings, Medo en Perse. Dit het nie ook, hierdie heersing van hulle het ook nie lang gehou. Dit het nie vir ewig voortgeduur nie. Want toe was dit opgevolg deur hierdie bokram wat in die prentjie ingekom het. En hierdie bokram het die Griekse Ryk voorgestel. En die Griekse Ryk was in leiding van Alexander die Grote. Yes, hy was hulle koning, ja. Ja, en Alexander die Grote, soos ons allemaal om in die geskiedenis ken, soos ons in die vorige lesse, soos toe ons praat het oor die visioene wat ons in Daniel 7 en die dinge in Daniel 2, maar meestal in Daniel 7, waar het praat van die luipaard met die vlerke en hierso, wanneer het hier praat van die bokram, dan sê dit, hy het so vinnig beweeg, sy voete het nie die aarde geraak nie, wat dan weer aansluit by die luipaard, want hulle het gesê, die luipaard is 'n vinnig dier en het hy nog 4 vlekke wat hom nog vinniger maak, en dit is precies hoe Alexander die Grote was, hoe hy die wêreld ingepalm het, verskillende werelddele ingepalm het. Nou sê hulle toch, behou hy nie daar die momentum nie. Soos wat ons weet, volgens die geskiedenis wat ons kan gaan kyk, is Alexander die Grote in 323 voor Christus op die ouderdom van 33 is hy oorlede. Dit bring ons nou by die gedeelte waar op die hoogtepunt van hierdie bokramse mag, toe het sy horing afgebreek. Ja, en daar het gesê, en tussen sy vooroog was daar 'n groot horing, dis die eerste koning, dit was nou Alexander die Grote, en daai groot horing het afgebreek. En dan, op die plek waar het afgebreek het, kom daar 4 horings uit, in hierdie, en wat in die 4 windrigtings was. En hierdie 4, as ons dan in die geskiedenis gaan kyk, gaan ons kan sien, dat toe hy doodgegaan het, toe sê hy sy sterkste generaal kan dan beheer vat van sy koninkryk, kan dan die koning wees. En hulle allemaal was so even sterk geweest, hulle het tussen hulle 4 opgedeel. En dit is waar die 4 horingkies wat uitkom. So ons kan sien, die simboliek tussen dit, dis precies. Soos die geskiedenis, yes. Soos die geskiedenis, en dit dui op wat in Daniel 7 gebeur het, en Daniel 2, waar het sê, hierdie gaan op mekaar vervolg, en dit is precies wat gebeur het, Medo-Persië, en toe volg Griekeland daarna. Voordat jy na die vraag toe gaan, net gaan noem, wat interessant is ook, is jy het vergelyk Daniel 8, wat praat van hierdie skaapram met die een horing wat hoor is, en wat aan die 3 windrigtings, en Daniel 7 was mos nou 'n beer gewees, 'n onrein dier. Nou, Daniel 8 is 'n rein dier. Hy was in een kant opgelig gewees, en hoeveel ribbes het hy in sy mond gehad? 3 ribbes. Hier is die horing, een horing is hoor, en die interessant wat hy daar so sê, hy sê, die een wat hoog is het, laatst hy opgekom. Die Persiese koninkryk het eers 'n koninkryk geword na die Meders, maar het groter en sterker geword. En wat so mooi is ook hierso is, dat die engel sê vir hom, dit is die Meders en die Pers. Hierdie bokram met die horing, dit is Griek en dit is hulle eerste groot koning, wat Alexander die Grote was. En daar so waar hy 4 kop op die luipaard was, hier soos na die 4 horings. So kan ons sien dat ons Daniel 7 reg geëvalueer het. Want het stem ooreen met wat ons sien, waar die name genoem word en het beskryf word in Daniel 8. Baie mooi vir my daai. En nou dat paar die name genoem dit, bring ons nou by die vraag hieronder, wat het sê in Daniel 2 vers 38 en Daniel 8 vers 20 en 21, word 3 van die visioene se 4 ryke by die naam genoem. Hoe help hierdie verstommende feit ons, om al die onderskeie profesie akkuraat uit te leer? Ja, kykers, onthou Daniel 2 vers 38 het gesê, U koning, U is die hoof van goud. En het is volgend in, na U sal ander koninkryk opstaan. So Babylon is die hoof van goud. Dis by die naam genoem.
En dan is hierdie twee, die Meders en die Perse, en Griekenland is genoem. Nou, ons het die geschiedenisboek om terug te gaan en te sien, wie tussen hulle was en wie na hulle was. En daarom kan ons weet wat die profetie vir ons sê. Maar die vraag wat hier gesê word, vraag word is, hoe help hierdie verstommende feite ons, om al die onderscheide profetieën akkuraat uit te leggen? Is ons nou juist dit, nee? Ja, dit sê vir ons wat die een kom en wat die een gaan na die een kom, dan weet ons, oké, okay, as die een dan op die een volg, dan is dit natuurlijk die een wat hom verover het. Ja. Dit laat ons, dit gee ons die nodige informatie wat ons kan weet, oké, okay, dit is wat hierdie een dan kan ons die ander dat, inpas. Ja, dat al geen kan sê nee, maar dit is die een en geen onduidelijkheid kan wees nie, dat dit is waarvan nog gepraat word. Amen, baie dankie Mariekie. Maandag, Rian, die opkomst van die klein hoorinkie. Ja, hulle sê vir ons lees Daniel 8 vers 12 noukeurig deur en dan sê hulle in watter rigtings beweeg hierdie klein hoorinkie en waarom is dit so belangrijk dat een mens dit moet verstaan. Nou as ons dit gaan lees, sê vir ons as volg, en die bok het uitermate magtig geword, maar toe hy sterk word, het die groot hoorink afgebreek en vier aansienlike hoorings het in sy plek uitgekom na die vier windstreke van die hemel. En uit een van die het een hoorn eerst klein uitgekom, maar dit het baie groot geword na die syde, na die ooste en na die prachtige land toe. En dit het groot geword tot by die leer van die hemel en het sommige van die leer, namelijk van die sterre op die aarde laat val en hulle vertrap. Selfs tot by die vors van die leer het dit groot geword, sodat die voortdurende offer om ontneem en sy heilige woning neergewerp is. En een leer is aan die hoorn oorgelever, en goddeloosheid saam die voortdurende offer, en dit het die waarheid op die grond neergewerp, en in sy optrede voorspoed gehad. Ok, ons kan hier so kyk, as ons mooi gelees het, dan sien ons dat hierdie hoorn eers horizontaal beweeg het, yes. Op die aarde, syd en so, yes. En toe, tot na die prachtige land, en dan sê, en hy het op, ook na die heilige toe, yes. Hy het nie net noord en suid en oost beweeg soos die ander nie, maar hy het opgebeweeg. So selfs tot by die vors van die leer. Ja. Tot by die vors van die leer, so hy het ook een horizontale ding gehad. Okay. Hulle sê daar is bykie oneenigheid oor of die hoorinkie ontstaan uit een van die vier windrichting self uit. Of uit een van die hoorings uit. Een van die hoorings uit. Nou, hulle sê die grammaticale structuur van die brontaal, die oorspronkelijke taal wat daar aangeskryf het, dui echter daarop dat die hoorinkie vanuit een bepaalde windrichting gekom het. So hy kom nie uit een van die hoorings van die Griekse koning, want dan sou dit eintlik net 'n voortvloeiing van die Griekse koninkryk gewees het. So hierdie is 'n nuwe koninkryk, hy kom uit een van daai windrigtinge. Van die windrigtinge sit ja. Ja. En dan weer eens, hierdie ene vat ons terug, die Bybel is tog so goed vir ons. Dat hy gee ons nie net die dinge los ons nie, hy bring het vir ons weer een keer. Nou hierdie keer, as ons gaan kyk na die hoorinkie, gaan ons terug na Daniel 7 toe, waar ons na die klein hoorinkie gekyk het. En ons gaan sien, daar is verskillende ooreenstemmings tussen hierdie hoorink, wat nou opgekom het, wat hulle van praat, en die een wat ons in Daniel 7 gehoor. Hulle sê, beide hoorings is eerst klein, so hy begin klein. Beide hoorings neem toe in grootte. Beide is vervolgende moonthede. Beide is selfverheffend en godslasterlik. Beide teiken die kinders van die Here. Beide het bepaalde aspekte van hulle doen en late wat binnen een profetiese raamwerk uiteengesit word. Beide strek tot aan die einde van tyd. Voorts staar beide uitwissing deur 'n bonatuurlike mag in die gesig. En dan sê hulle vir ons hier onderaan, aangesien die klein hoorinkie in Daniel 7 op die pausdom dui, maak dit sin dat die vertikale uitbreiding van die hoorinkie in Daniel 8 op dieselfde mag dui. So die horizontale beweging, heidense Rome, dui vir ons op die heidense Rome wat die wêreldmagte oorheers het. Yes. En dan die vertikale ene is die pauslike Romeine, die klein hoorinkie wat ook godslasterlik en ook God se kinders vervolg het, wat op pauslike Rome dui. Yes. So, dit is nie een van ons wat hierso sit en sê, die pauslike Rome is hierdie antichristiese mag wat God se kinders vervolg. Nie, die Bybel sê dit vir ons, yes. Die Bybel het dit vir ons so uit. So, dit is baie duidelik vir ons in maandagse gedeelte uiteengesit. Wat baie interessant is ook, is hierdie siening wat ons hier lees, hierdie vertolking
van hierdie profetie is precies wat Martin Luther gehad het. Hmm. Calvin, al ons protestantse vaders, hervormdes, ja. Hervormdes het dit so gelees en so geïdentificeer. Yes. Nog een ding wat ons kijkers misschien niet gaan kijken. Want die vraag is, ek moet weer lees, en die bok is nou Daniel 8 vanaf vers 8, en die bok het uitermate machtig geworden, maar toen hy sterk was, het daar die groot hoering afgebreek, en vier aansienlijke hoorings het in sy plek uitgekomen naar die vier windstreke van die hemel. Dan kom die volgende vraag, ja, vers, en uit een van die het een hoering eerst klein uitgekomen. Nou, een van die wat? Een van die hoorings of een van die windrichtings? Dat is die vraag. Hmm. Ons het nou gesê, dit is een van die windrichtings, nie een van die hoorings nie, ja. Maar hoe weet ons dit? Gaan kyk een bykie na Strong's Dictionary, na die betekenis en die beskrywing van hierdie woorde. Hoering is een sekere geslag aangegee. Winde is weer een ander geslag aangegee. En wanneer het sê, en uit een van die, die woord die, gaan kyk een bykie, is een spesifieke geslag. Want soos in Duits is een stoel een hy, een tafel is een sy. Ons sê vir elkaar een sy. Nou in Hebreërs het sekere woorde een mannelike vorm of een vrouwelike, partykeer het hy mannelik en vrouwelik. Maar gaan kyk daarna, dan gaan jy baie duidelik sien dat een van die is dieselfde as die windstreke, die geslag. En is nie dieselfde nie. Met ander woorde, is asof ek sal sê, Rianne het sy kar gestamp en toe het sy seer gekry. Ek gaan nie sê sy nie, gesê hy het seer gekry. Nou in dieselfde geval, gaan kyk een bykie na Strong's Dictionary, wat hulle daar so sê, wat sy geslagte hierdie woorde is. Dit gaan vir ons wys wie hierdie die is, waar hierdie hoorinkie uitkom. Mariekie, jy het nogal een moeilike les gekry, dinsdag, die heiligdom word aangeval. Ja, die heiligdom word aangeval. Die gedeelte wat wil hy ons so lees, is Daniel 8 vers 10 tot 12, en ek gaan het vir ons lees. En dit het groot geword tot by die leer van die hemel, en het sommige van die leer, namelijk die sterre, op die aarde laat val en hulle vertrap. Selfs tot by die voors van die leer het dit groot geword, sodat die voortdurende offer om ontneem en sy heilige woning neergewerp is. En die leer is aan die horing oorgelewer, en goddeloosheid saam met die voortdurende offer. En dit het die waarheid op die grond neergetrap, en in sy optrede voorspoed gehad. Reg, so eerste ding wat die les die ons aandag op fokus, is die leer waarvan hulle hierso praat. En hulle verwys ook na die sterre. Ja, die leer nou, namelijk die sterre. Hierdie leer of leermag of sterre verwys na Godse volk toe. En twee plekke wat ons dit ook kan sien is Genesis 11 vers 4, wat hulle in die les die ons verwys, en Exodus 12 vers 41, waar het praat van Godse volk as glinsterend en as leerskare, en glinster so sterre. Die tweede ding wat hulle vir ons aandag opdui, is die vervolging van die kinders van God. Yes. Hierdie leerskare waarvan hier gepraat word, dit is van die heiligdom, dit is nie fysisk die hemelruim wat aangeval geword nie, dit is die volk van God. Nie sterre in die hemel, kinders van God. Ja. Dit is kinders van God, Godse volk wat aangeval geword en vervolg geword deur hierdie horingkie mag. Nou, die soeklig hierso val op die horingkies verticale activiteiten. Soos oom ook gesê het, nie die horizontale nie, maar die verticale activiteiten. En dit dui vir ons op die pauslike Rome. Nie op heidense Rome nie, maar op pauslike Rome. En dan word daar gepraat ook van een vors. Nou, die vors word van in vers 11 gepraat, waar het sê, selfs tot by die vors van die leer. Nou, die vors waarvan hierso gepraat word, ons kan ook in Daniel 9 vers 25, Daniel 10 vers 21, in Daniel 12 vers 1 sien, dat hierdie vors, wat hulle sê, jylle vors, Michael die groot vors, kan ons sien dat hierso word hulle gepraat hulle van Jesus, van Jesus Christus. Hy is die vors wat gaan kom en ons gaan, vir ons gaan opstaan. Interessant hierso, selfs tot by die vors van die leer, sê vers 11, hy vors is met die hoofletter. Ja. So die vertalers het ook so verstaan, dat dit Christus is, ja. En dan bring het ons nou by die pausdom. Nou, wat die pausdom gedoen het is, hulle het Jesus as ons middelaar half uitgeskuif. Nie half nie, hulle het hom uitgeskuif. Ja, en hulle het hulle priesters ingesit en gesê, nee, ons priesters is nou die middelaars. En hulle het Jesus sy priesterlike rol basis weggeneem. Yes. En dan hulle self daarmee vervang. Ja. En dit sê ook dat
hierdie, soos wat ons gesien het in vers 12, dat het sê, en dit het die waarheid op die grond neergewerp, en in sy optrede voorspoed gehad, en ons weet, Jesus is die waarheid, en al word ook gesê in die Bybel, die waarheid is die woord, en daarom weet ons, daarom kan ons ook sien in die geskiedenis, het die pausdom, die vertaling van die Bybel in destijdse gebruike, gesê, hulle mag het nie doen nie, en net hulle, die priesters en wat al was, en wat in die kerkelijke gebied was, hulle mag dit vertaal het, en hulle mag die boodskap oorgelever het. En gelees het selfs, ja. En gelees het. Geen ander mense mag Bybel gehad het, ja. Of Bybel gelees het nie. En dit is hoe hulle die waarheid so kon verdraai, want niemand het van beter geweet nie. Tot en met Martin Luther en al daai gekom het en gesê het, hoorie, dit is nie wat die staan nie, en dit is nie wat het beteken. Maar ja, dit is basis waarvan hier gepraat word in Daniël 8 vers 10 tot 12. En dit bring ons by die onderste gedeeltekie wat ek net vir ons wil lees, waar het sê, daarenteen het die pausdom die vertaling van die Bybel in destijdse gebruike verbied. Die uitleg van die woord onder kerkelijke gesag geplaas en mensgemaakte tradities op gelijke vlak met die Bybel gebring en dit tot geloofsreel verhef. En dit bring ons by die vraag wat hulle onder vir ons vraag, wat hulle sê, in vandagse oordenking word die waarheid teenoor mensgemaakte tradities gesteld. Dit, wat sê dit vir een mens oor hoe kostbaar en belangrijk een degelijke kennis van Bybelwaarheid is? Dit is baie belangrijk dat ons die Bybel, nie net een stukkie van die Bybel nie, maar die Bybel in geheel moet studeer en moet verstaan. Want so makkelijk, dit is juist deur die Bybel, ek meen, die tyd word terecht genoem die duister eeuwe. Nee? Donker eeuwe. Die donker eeuwe, excuse, die donker eeuwe, the dark ages, want die woord van God, die licht van die wereld, was weggevat geweest. En daarom was die mense so makkelijk verlei geweest. En wat die priesters natuurlijk doen, is hulle trainen op as Christus, wat nou in die heiligdom hierdie dienst doen, en hulle vertrap die heiligdom, met hierdie heidense voorstelling, waar sondige mense nou intree, en die voorspraak doen vir die sondaars. Dus ek om wel ons naar die bieg hokkie is, nee, kom na my toe, ek sal jou vergifnis gee. Dan moet jy nou soveel push-ups doen, is nou nie push-ups gebeur nou goed, maar jy moet soveel, so ver moet jy nou reis op jou knie op die trap loop, en dan sal jy nou vergifnis kry, en dit vat nou heeltemal die bloed van Christus weg. So, in een geestelike sin, gaan hulle deur die tempel, en hulle doen die werk wat Christus moet gedoen het. Mense gaan nou nie by Jesus uitkom, as vergifnis nie, maar dit gaan nou deur een mens, wat onvoldoende is natuurlijk, nee. Dit bring ons ietsie wat jy wil bijvoeg. Ja, David, dit is net vir my belangrijk. Ek denk dat vir elke mens daar buiten, moet nie jou doom nie gaan vraag wat sê die Bybel nie. Lees jou Bybel en is ding nie vir jou sin maak nie. Gaan onderzoek dit, kyk waar ergens jy anders kan kry. Daar is soveel dinge wat, selfs die predikante in die kweekskole waar hulle geleer word, daar is magte daar betrokke wat veroorsaak dat die mense nie meer kan leer, die Bybel reg leer nie, hulle word geleer wat hulle wil hê, die mense moet geleer word. Yes. So, en een dag gaan jy voor God staan, jy het die Bybel, God gaan nie vir jou predikant vra wat het jy vir David geleer nie, hy gaan vir jou vra wat het jy met die woord gedoen wat ek jou gegee het. Amen. Dinge soos die doop, jy weet, daar is my vertel, die doop, dis ons het klein, ek is klein gedoop, want die doop het die besnijdenis vervang. Maar Jesus is groot gedoop. En dan sê in sy woord, bekeer jou, en laat jou doop. Hoe kan een klein babiekie om bekeer? Ek meen, dis so voor die hand liggend, dis so ooglopend. Dis maar net een voorbeeld. Maar vir my, dis een voorbeeld, maar vir my was verteld, toes ek sê, hoekom doop ons die kinderkies? Toes sê hulle nie, maar die doop vervang die besnijdenis. Maar die Bybel sê drukkelijk vir jou, bekeer jou, en laat jou doop. Nou hoe kan een babiekie om bekeer? Is omdat die mense nie hulle Bybels lees nie. Self lees nie. Dis hoe ek sê, moet nie vir jou predikant vra, jy gaan iets hoor van die Sabbat, en dan gaan jou predikant vir jou 10 stories vertel, hoekom die Sondag heilig hou moet word. Dis tradities, dit staan nergens in die Bybel nie. So leer jy jou Bybel ken, en doen wat die woord van God vir jou sê, maar nie doen wat mense vir jou sê. Amen. Dankie. Dit bring ons by Woensdag, die reiniging van die heiligdom, en hulle vraag ons moet Daniël 8 vers 14 lees, en dit is ons skriftuurlesing, ag ons geheeteks, en hy het van my gesê, 2300 aande en mores, dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word. Nou gaan ek nou lees hierdie eerste gedeelte in ons lesboekie, dit sê, na die horingse verwoestende aanval, kom die aankondiging dat die heiligdom gereinig gaan word. So die verwoestende aanval het ons nou gelees vanaf vers 9 tot en met vers 12, waar hy tot by die vors van die leer kom, hy die voortdurende offer ontneem en sy heilige woning neergewerp word, waar hy
en om oorgelever die goddeloosheid samen met die voortdurende offer waarvan ons gepraat het en waar die waarheid op die grond trap, vertrap, dan het ons nou hier die heilige wat nou praat in hoofdstuk, in vers 14 sê dit nou, die 2300 aandes en morgens. Dit is nou wanneer die heiligdom in sy rechte staat gaan herstel word. Hierdie dui op en stem ooreen met diezelfde vers wat ons kry in Daniël 7. Daniël 7 en vers 9 tot 14, dit sê, en ek het bly kyk totdat trone reggesit is en die ouwe van daar gaan sit het. Ok, so trone is reggesit en die ouwe van daar het gaan sit, met ander woorde die gereg het gaan sit. Nou wat dit nou te doen het, met waar hy so sê, en 2300 aandes en morgens sal die heiligdom in sy regte staat herstel word, is die volgende het gebeur. Die sondaars het deur die jaar gekom, hulle sondes bely, die lammetjies of die duifie of die mossie se bloed is gevat, so hy het sy sonde het hy bely op die kop van die dier. So die sonde het van hom al weggegaan op die kop van die dier gekom. Hy moet doodgaan vir die sonde, maar die sonde is nie meer by hom nie, die sonde is by die onskuldige dier. Dan word hierdie dier gedood. Dis die straf. Dis die dood. En dan is daar vuur ook. Daar's met die straf is mos van die sonde is mos ook die ewige vuur, nê? So dan word hierdie bloed opgevang, hierdie dier word verbrand. So die sonde het nou van die dier af in sy bloed gegaan. Nou word hierdie bloed oralster besprinkel, dit word in die heilige ingesit, dit word besprinkel, en dan een keer een jaar word, kom al die volke by mekaar, al die stamme by mekaar, en hulle doen versoening vir hulle sondes, hulle vraag vergifnis, hulle verootmoedig hulle voor die Here, en die priester gaan dan, en die sondes wat gegaan het tot voor daai eerste gordijn, word nou symbolies gevat na die allerheiligste toe. So een keer een jaar word die sondes gereinig, word die heiligdom gereinig, deur al die sondes van die jaar te vat, na die allerheiligste toe, wat die verteenwoordiging is van die troon van God. Nee? En dan nadat het daar uit, daar die priester, die hoëpriester klaar is, daar kom hy uit, en daai sonde word geloop op die bok van Asasel. Nee? Hy word die woestijn ingelei, en daar gaan hy dood, word hy daar gelos om dood te gaan. So word die heiligdom gereinig. Dit word ook genoem die dag van versoening, of die groot dag van versoening. Dis wat op die aardse heiligdom gebeur het. Nou God het nie daai voorbeeld vir ons gegee, net vir peanuts nie. Daar is een rede. Die verlossingsplan is daarin opgesluit. Daai, Jesus is ons lam. Jesus is ook ons priester. En net soos wat die aardse heiligdom gereinig moes word, so moet die hemelse heiligdom gereinig word. Want dit het gewys wat gaan moet gebeur in die toekomst. En Jesus moes die heiligdom gereinig het as hoëpriester. Met wie se bloed? Met sy eie bloed. So wanneer die priester in die allerheiligste ingegaan het, dit is wanneer die reiniging van die heiligdom begin het. En dit is wat Jesus gedoen het in die hemelse heiligdom. Want kyk wat lees ons in Hebreërs 9. Blaai saam met my soon toe. En dit gaan oor die vraag hieronder ook. Kom, gaan gauw Hebreërs toe. Hy is net voor Jakobus. En ons gaan kyk na Hebreërs 9 vers 23 tot 28. En kyk wat die vraag is hierso. Hulle vra, lees Hebreërs 9 vers 23 tot 28. Hoe toon hierdie skrifgedeelte die verlossing wat ons deur Jesus en sy soen dood ten gunste van die mens ontvang het? Ek lees vanaf vers 23 tot by 28. Dit was dus nodig dat die afbeeldinge van die dinge in die hemele deur hierdie offers gereinig moes word, maar die hemelse dinge self deur beter offers as hierdie. Want Christus het nie ingegaan in 'n heiligdom met hande gemaak, 'n teebeeld van die ware nie, maar in die hemel self om nou voor die aangesig van God vir ons te verskyn. Ook nie om homself dikwels te offer, soos die hoëpriesters elke jaar in die heiligdom ingegaan met bloed wat nie sy eie is nie. Want dan moes hy dikwels gelei het van die grondlegging van die wêreld af. Maar nou het hy eenmaal in die volëinding van die eeuwe verskyn om die sonde deur sy offer weg te doen. En net soos die mense bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel, so sal Christus ook, nadat hy eenmaal geoffer is om die sondes van baie weg te neem, vir die tweede maal sonder sonde verskyn aan die wat hom verwag
tot zaligheid. Amen. So, hierdie maak het vir ons duidelijk dat Jesus is nou in die hemelsheiligdom. Want nou Moses het een voorbeeld gemaakt van wat hy gesien het wat in die hemel is. Ons sien ook in Daniel, ach in Openbaring hoofstuk 11, sê Johannes en hy het die hemel geopen gesien en hy het die verbondsark van God gesien. Dis dieselfde tydperk wat daar beskryf word as wat Daniel 8 vers 14, Daniel 7 vers 9 tot 14 van praat. Laat ek Daniel 7 van 9 tot 14 net deurlees. Daniel 7 vers 9 tot 14. Hoekom lyk dit my so snaaks? Want ek is by Hebreërs. Dit het nou nie van sin gemaak wat ek daar sien nie. En ek het bly kyk tot dat troon reg gesit is en 'n ouwe vandaag gaan sit het. Sy kleed was wit soos sneeu en die hare van sy hoof soos skoon wol. Sy troon was vier vlamme en die wiele daarvan 'n brandende vuur. 'N Stroom van vuur het gevloei en voor hom uitgegaan. Duisende maal duisende het hom gedien. 10.000 maal 10.000 het voor hom gestaan. Die gereg het gaan sit en die boeke is geopen. Dis die ondersoekende oordeel. Ek het toe bly kyk van weer die stem van die groot woorde wat die horing gespreek het en ek het bly kyk totdat die dier gedood en sy liggaam vernietig en aan verbranding oorgegee is. Ook het ook aan die ander diere is hulle heerskappy ontneem en verlenging van lewe is aan hulle gegee tot op tyd en uur. En ek het gesien in die naggesigte en kyk, met die wolke van die hemel het een gekom soos die seun van die mens. Ons sê die mense, ah, daar is die wederkoms. Nee, nee. Hier word Jesus nou as priester in die allerheiligste ingebring. En hy het gekom tot by die ouwe vandaan en hulle het hom nader gebring voor hom. En aan hom is geheerskappy en eer en koningskap en al die volke en nasies en tale het hom vereer. Sy heerskappy is die ewige heerskappy wat nie sal vergaan nie en sy koninkryk een wat nie vernietig sal word nie. En dis woensdag. Dit bring ons by donderdag die profetiese tydrooster, Rian. Ja, donderdag is eintlik die vraag wat voor gevra word voordat jy by Daniel 8 vers 14 vers 14 gekom het wat die antwoord gegee het van die 2300 aanlings en more. En hulle sê ons moet dit lees. Dit lees as volg. Toe hoor ek 'n heilige spreek en 'n ander heilige het aan die een wat spreek gesê, "Hoe lang sal die gesig duur van die voortdurende offer en die ontsettende goddeloosheid? Sal die heiligdom sowel as die leer aan vertrapping oorgegee word?" So een wou geweet het, hoe lang gaan hierdie goeders duur? Ja. Voordat die heiligdom herstel sal word. Voordat Jesus nou gaan begin intree met die ondersoekende oordeel. En dan kry ons die antwoord 2300 anders en morens. Yes. So die vraag wat hierdie is, basies net die vraag. Hulle sê wat is die vraag wat hier gestel word en hoe help dit ons om die antwoord in die volgende vers sit te verstaan? En die vraag is dood eenvoudig, hoe lang gaan hierdie tydperk duur? Nou, hy het nou gesê 2300 aandes en morens. Wanneer begin dit? So dit is Ons het nie 'n beginpunt. Nie nou nie, ja. So ons het nie nou 'n beginpunt nie. Yes. Maar dit is die vraag wat gestel word, hoe lang gaan hierdie tydperk duur? Hulle sê, hoe lang sal die tydvlakke van die skaapram, die bokram en die klein horingkie en sy optrede heidens sowel as die daarop volgende pauslike Rome duur? 'N Ander heiligdom in sy regte staat herstel word. Soos ons reeds aangedui het, is daar hierdie 'n baie lang tydperk, omdat dit in die tyd van Medo-Persiese Ryk begin en daarna eerst deur die Grieke en dan deur die heidense en pauslike Rome opgevolg word. Met ander woorde, 'n tydperk wat oor duisende jare strek. En dan volgende historiese se uitlegmetode wat ons in les 1 bekyk het, behoort hierdie profetiese tydperk aan die hand van die jaardagbeginsel. Enige profesie wat gegee word, dit word so ook in die Bybel verduidelik, vir elke dag lê ek jou 'n jaar op. Dit staan so in die Bybel, die mense kan dit self van ondersoek en hulle sal dit daar so vind. So as hy praat van 2300 dae, dan praat hy van 2300 jaar. Ek meen anders moes hierdie goed al lang terug plaasgevind. Yes, preterisme. Pre-preterisme. Yes. Dan vra hulle onder die vraag, die feit dat hierdie profesie oor duisende jare strek, maak dit die langste tyd profesie in die Bybel. Stel jou dit voor, 2300 jaar, dit is vreeslik lank in vergelyking met die lewensduur van 'n mens. Hoe kan hierdie kontrans ons help om meer geduldig met God betreffende sy tydsberekening vir die lang verwagte eindtyd gebeure te wees? Ja, dis 'n baie goeie en dit kan 'n baie moeilike vraag wees. Ja. Maar dit berei ons voor en dit
soos dat ek verstaan, is daar ook nie eintlik profesie na die tyd, nie. Die goed is wat gaan gebeur, is daar nie tyd aan gekoppel nie. Tydsprofesie, ja. Daar is nie meer tydsprofesie nie. Hierdie is die laaste tydsprofesie wat die Bybel gee. So ons kan bepaal, volgens hierdie tydprofesie, as ons die beginpunt het, dan kan ons precies bepaal wanneer begin of wanneer het die, die hemelse oordeel begin. Soos jy reeds daar gesê, dit is nie die einde hier van die 2300 jaar, is nie die wederkoms nie. Dit is die begin van die ondersoekende oordeel. So ons kan daar bepaal precies wanneer het begin, sodra ons die beginpunt het. Maar dit gee nie vir ons die tyd van die einde wat, Jesus sê, wanneer hy gaan wederkom. Hy sê, dit is net die tyd wat net God ken. Nee, hy nie is, kan dit vir ons gee nie. Ja. Baie dankie, Rian. Dit bring ons by Vrydag. Vrydag het hier die tabel, wat ek al reeds opgesit het. Gaan kyk weer daarna. Waar het uiteenstel Daniel 2, Daniel 7 en Daniel 8, en waar al die koninkryke, wat my interessant is, hoe hulle ooreenstem met mekaar, het is vier koninkryke, iets gebeur na die vierde koninkryk, en dan is dit die einde. Daniel 2 is dieselfde, Daniel 7 is dieselfde. Die verskil met Daniel 8 is, Babylon word nie genoem, want hier is aan die einde van die regering van Babylon, wanneer Babylon nie meer van sprake is nie. Dit kyk net voor en toe. Dan is daar die vraag vir bespreking. Die eerste vraag is soos volg. Hoe toon die boonste tabel dat die reiniging van die heiligdom, wat diezelfde gebeurtenis as die oordeel in Daniel 7 is, eerst na afloop van die 1260 jaar lange klein horinkie profesie, maar weliswaar voor die verstichtiging van laaste koninkryk, Godse eeuwige koninkryk, plaasvind? Gaan kyk een bykie na die vraag, lees hom een paar keer oor, is een bykie een lang vraag, is een lang sin, en het gedeelte hier, waaraan notas waar jy kan invul, skryf die antwoord daarop, as jy enige vraag het, wat jy wil vraag in die klas hier, en bespreek dit Sabbat saam met jy klas. As jy nie Sabbat kerk bywoon nie, sit jy besprekings by die kommentaar hieronder, oor hierdie vraag, en sê vraag 1, hier is my vraag, of hier is my antwoord rondom dit. Laat ons die bespreking ook online begin, wat dit aan betref. Dan vraag 2, ook een lekker lang vraag. Dit sê, die profesie in Daniel 8 skets historiese gebeure wat duidelik die enige geweld en boosheid is. Die twee diere wat op twee antieke wereldryke dui, takel byvoorbeeld mekaar, Daniel 8 vers 8 tot 12. Die klein horinkie mag wat na hulle kom, is boonop 'n gewelddadige vervolgende mag, Daniel 8 23 tot 25. Die skrif probeer dus nie die realiteit van menselike lyding wegpraat nie. Hoe help dit een mens om op die Here te leer vertrou en om op sy goedheid staat te maak en dit te midde van die tastbare boosheid waarin ons bevind? Dis 'n baie interessante vraag hierdie, en dieselfde antwoord wat die mens hier gaan kry, is dieselfde antwoord wat die mens gaan kry as hierdie vraag vra oor Openbaring. Want Openbaring praat ook van hierdie verskriklike diere en gebeurtenisse en vervolging en misleiding. Maar ek dink die boodskap wat ons hier uitkry is dat, ja, ons gaan hier moeilike tye gaan, maar God is daar. Hy het geweet daarvan, hy het dit vooruit gesê, hy gaan daar wees, en daar gaan een einde aankom aan hierdie wêreldse regerings. Amen. Amen. Iets wat nog iemand wil sê? Ja, as mens net na hierdie profesie kyk, en jy kan nie hieruit besef, laat God in beheer is, laat God alles in sy hand hou nie, dan weet ek nie wat gaan jy oortuig nie. Ja. So ons enigste hoop, ons enigste toevlug, is die Here ons God. Yes. En ons moet net na hom draai. Hy sal sy kinders beskerm, hy sal jou vasthou. Kyk net hierdie 2300 jaar vooruit profesie, en alles het net so gebeur. Ons gaan nou kyk in volgende week in Daniel hoofstuk 9, les 10, waar ons gaan sien waar ons begintyd gaan heen, en waar dit gaan eindig, en dat dinge net so gebeur het in die geskiedenis. Voordat ons tot ziens sê, kom ons sluit net ons oor, en dank die Here. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg om u woord en hierdie les te studeer. Sal u elkeen van ons en elke kyker seën, soos ons in hierdie nuwe week u les gaan studeer, u woord gaan oopmaak en daaruit gaan leer. Maak ons verstande oop, Here. Skenk ons die gees van profesie, sodat ons kan verstaan, Here, wat u van ons wil hê, sodat ons ook kan staan en nie bang hoef te wees vir die toekoms nie. Ons dankie, Here, in Jesus se naam. Amen. Tot volgende week. Godsryke seën.